Baie welkom by nog 'n aflewering van Koffie Kuier. Neil, welkom. Ons lekker om vir 'n slaggie saam met jou te kuier. Dankie, Rian. Ons gaan vanoggend weer verder met Markus, die 14e hoofstuk, die laaste gedeelte van Markus 14. En dan doen ons volgende week, as die Here wil, doen ons Markus 15 se eerste gedeelte. Maar kom ons bid eers saam. Hemelse Vader, baie dankie dat U ons Here is. En dat ons in hierdie lijdenstijd op 'n baie besondere manier ook ons verbondenheid en U verbondenheid aan ons kan ondersoek en op 'n besondere manier kan vier. Verlief vir ons seën wanneer ons ook hier die verhale lees in hierdie bittermoeilike tyd in U lewe. Om onsself daarmee vir onsself, maar ook te speel oor wat dit vandag vir ons beteken. So seën vir ons, sodat ons regtig U hart klop in hierdie verhale kan hoor. Amen. Deel, ek sal vir ons lees daar vanaf vers 66 af, Markus 14. Terwyl Petrus onder in die binnenhof was, kom een van die hoëpriesters se diensmeisies daar. Toe sy vir Petrus sien besig om hom warm te maak, kyk sy na hom en sê, jy was ook saam met die man van Nasaret, die Jesus. Hy het dit egter ontken deur te sê, ek ken hom nie, en ek verstaan nie wat jy sê nie. Toe het hy na die deur se kant toe gestaan en daar daaraan gekraai. Die diensmeisie het hom gesien en weer vir die haar naby gestaan gesê, hy is een van hulle, maar hy het dit weer ontken. Rukkie later het die wat haar gestaan het vir Petrus te sê, waarlik, jy is een van hulle, want jy is mos ook 'n Galileer. Toe begin hy vloek en hy sweer, daardie man van wie hulle praat ken ek nie. En onmiddellik het die haan 'n tweede keer gekraai, dat Petrus te baie geval wat Jesus vir hom gesê het, voor die haan 'n tweede keer kraai, sal jy my 3 keer verloon, en uit in trane uitgebars. Belangrik dat ons miskien hierdie stuk net, want hy weet al sy altyd die haan 3 keer gekraai, maar die haan eintlik net 2 keer gekraai, en in daai tyd het Petrus hom 3 maal verloon. Nou is interessant, hierdie meisiekie van wie gepraat word, wat hier saam met hom die hoëpriester se diensmeisie was, word ook in 'n ander gedeelte genoem, so dit lyk vir my dat sy op 'n manier 'n bekende was in hierdie verhaal. Dan sien sy vir Petrus besig om warm te maak en sy sê vir hom, jy was ook saam met die man van Nasaret, die Jesus. Ween hier, ek het nogal in my voorbereiding ook hierby gedink, dis mos nou 'n ou bekende gedeelte, ons ken hom ons al uit die skop uit. Maar my hart gaan uit na Petrus toe. As ek moet dink aan hom, dan sê hierdie geweldige, passievolle op en af mens. Die ene oomblik is hy vol passie en vol dryf, en die volgende oomblik, dan kruip hy weg. Nou, weet, ek het al baie mense gehoor, het vreeslik uitgesproke is oor Petrus in hierdie verhaal. Miskien is dit maar net ek, maar, of miskien is dit die wêreld waarin ek werk, mense in leweerlooste. Maar ek het baie medelee met Petrus. Want ek wonder, as ek daar gestaan het en sien wat hulle besig is om met my Here te doen, of ek nie ook maar die maklike pad sou vat en sê nee, ek ken hom nie en dit probeer rationaliseer met ja, maar hy weet hoe wat my hart is. Maar ek kan nie nou nie terwyl van my veiligheid iets sê nie. Ja, ek wil aansluit daarby, ek dink Jesus het iets in Petrus van vroeg af gesien en dit is ook hoekom hy hom uitgenooi het om hom te volg. Daar is 'n stuk selfversekerdheid in hom gewees wat hy as 'n leierseienskap kon identifiseer. Want as 'n mens gaan kyk Markus 14, 'n bietjie vroeër, vers 29, dan staan daar Petrus het vir hom gesê, al sal hulle ook almal van u afvallig word, ek sal nie. Maar Petrus het nadruklik gesê, almal, al moet ek saam met u sterwe, ek sal die beslis nie verloon nie, en al die ander het hom toe nagepraat, het dieselfde gesê. Nou, die een kommentaar wat ek raak gelees het sê, en hy sê dit met tong in die kies, hy dink Jesus het vir Petrus die rots genoem nie oor sy standvastigheid nie, maar omdat hy so vinnig gesink het, elke keer, as jy klip in die water gooi, want hy het elke keer nogal 'n paar laagtepunte bereik. Maar ek wil ook jou invalshoek vat en bietjie versagtende omstandighede
ook uitlig. Wat in Petrus se guns stel vir my, is die feit dat hy opgedaag het. Waar was die ander? Die mense wat Hosanna geskree het, Jakobus en Johannes, sy goeie vriende, die ander res van die disippels, het allemaal weggeraak. Maar Petrus was, al het hy hom op 'n afstand gevolg, was hy toch daar om vrae te beantwoord. Maar het sê vir ons iets van sy roekeloosheid en sy impulsiewe braafheid, eindelijk ook op 'n manier. Maar dan sal 'n ander invalshoek, en ek het dit nog nooit raak gelees nie. Daar is 'n skrywer, Leslie Weatherhead, hy sê, Petrus het vermoedelik, en nou onthou, Petrus is ook 'n seloot. Die selote was nogal fanaties teenoor die Romeine. Dit is amper soos die Palestynse seuns wat klip gooi na die Israeliese regering toe. Hulle daai braafheid gehad om voor 'n tank te gaan staan en klip te gooi met 'n slingervel. Maar hy sê hy vermoed Petrus het hier gespioneer. Hy wou informatie kry oor wat met Jesus gaan gebeur. Dis hoekom hy alleen daar was. En 'n spioen gaan ons nou nie sy identiteit erken nie, voor almal en sê, ja, dis wie ek is nie. So, as hy 'n lafaard was, sê hy, hoekom het hy dan nie ver weggebly in die donker nie? Hy het by die vure gaan staan om die skinderpraatjies te hoor en te kyk of hy so het kan nuus kry. En dan die ander ding ook, hoe hy uitgeken is, en dit is nogal vir my ook baie simbolies, is dat hy is uitgeken op grond van sy aksent. Hy is 'n Galileer. En dis 'n baie klein area waar hy vandaan kom. Nou, baie kere, ons weet ons nou, die Bolanders brei en die Namakolanders, amper daar waar ek vandaan kom praat, het 'n plat aksent en hier in die Kaap weer 'n ronde type klank uitspraak. Maar hulle sê, dit is vermoedelik ook wat hier gebeur het, en dit is hoe die diensmeisie om dan uitken, aan die manier hoe hy praat. So jy is deel van daardie rabbiese se binnekring. So dis ook een ander, maar een interessante perspektief. En jy weet, het is half my asof jy die diensmeisie, wat volgens Johannes 18 vers 17 die deurwagter was, dat sy met opset die ding probeer stook. Ek bedoel, sy sê net vir hom, maar jy is mos ook een van die Jesus se mense nie. As hy dit ontken, dan sê sy dit ook vir die ander mense. En aanvankelijk half en half asof dit hoor, maar niks aan doen nie. En dan, hy moes meer gepraat het, want dan sê hulle vir hom, ja, maar ons luister nie jou aksent, jy is ongetwyfeld 'n Galileer. Nou, dit is interessant dat die hele eerste keer vir die hand kraai, het Petrus klaarblyklik nie hier die koneksie in sy verstand gemaak nie. Sy brein het die daai enige mis, lyk het vir ons. Hy probeer so 'n bietjie wegkom, sê hom het reg gesê, het so of daar by so op armlengte amper. Diensmeisie sê dit weer vir hom, en dan ken hy het weer. En dan, sy rukkie later, het die wat daar bygestaan vir Petrus sê, werklik, jy is een van hulle, want jy is moes Galileer. Nou, interessant, en toe klim sy matroos lewe, lyk het vir my uit. En hy vloek vir hulle van 'n kant af, laat hulle dit weet, vers 71. En ek dink daarmee half en half die indruk te skep, maar dit kan nie wees nie. Ou wat so klink, kan nie een van die Here's volgelinge wees nie. Maar daar lê ook iets vir my van ons. En die geweldig belangrikheid daarvan, dat dit wat ons sê, en aan wie ons behoort, in ooreenstemming met mekaar te wees. Dat dit compatible moet wees. Hy sweer selfs, daardie man vir wie hulle praat, ken ek nie. Ja, ek die vraag wat by my opkom is, waarom ontken mense, en as ek het nou deurtrek na vandag toe, so maklik die Here, as die druk te groot raak. En ek dink dit is een natuurlike respons, wanneer daar te veel aandag op jou is, of as jy beangs raak, en daar is baie keer te veel op die spel wat 'n mens jou die waarheid so bietjie sal verdraai om jou self te beskerm. En ek dink daaraan, dalk het jy ook gesien daardie opposisieleier in Rusland, Alexei Navalny, wat nou onder vreemde omstandighede in 'n Siberiese tronk dood is.
Maar hierdie ou het absoluut opgestaan vir geregtigheid en standpunt ingeneem, al het dit sy lewe gekos. En hier sien ons iets van die teendeel, amper soos by Petrus, wat eindelijk dan Jesus se eer moet beskerm en bereid is om saam met hom te sterf. Dit is immers wat hy vroeger gesê het, maar dan bang is om dit te doen. So Jesus het sy integriteit behou en hy is op die eind as 'n onskuldige man dood, maar Petrus verloor sy integriteit om sy eie baas te red. En dit is nogal vir my hartseer, maar ek dink dit is, daar is iets daarvan in ons allemaal, as ons nou eerlik moet wees, daar is 'n stukkie Petrus in elkeen van ons. En die wonderlike vir my is, dat te midde van dit alles, vat die Heere Jesus om na hy opgestaan het, en hy omvou hom weer met sy liefde. Maar ek het ook al baie gewonder, as dit nou met een van ons moes gebeur, as dit met my moes gebeur, ek sal waarskynlik ook een Petrus op myself vertrek het. Ek dink allemaal van ons se ingebore ding van oorleving weeg in die einde van die dag zwaarder. Ek bedoel, as jy nou kyk na die verhale oor die Auschwitz concentrasiekamp, dan word daar baie geskryf oor groot mans wat op die skouers en lyke van kinders en vrouens geklim het om die laaste bietjie lig uit te kry. En ek lees of Petrus se verhaal daarin. Ja. En dan kraai die hand die tweede keer en dan onthou hy wat Jesus gesê het. Voor die hand die tweede keer kraai, sal jy met 3 keer verloon en hy het in traan uitgebars. En ek dink, dit was nie sommer net 'n traan wat in sy wang afgewiggel het nie, dat het rarige 'n verskriklike ontboezeming was, van hy kon nie eers in 'n gesprek aan die Here getrou bly nie, terwyl hy gesweer het, hy sal die Here met alles volg. Ja, en daarmee saam, dink ek vir my, die ander perspektief is die disippelse reaksie, die feit dat hulle nie daar was nie, en ek wonder wat dit ook vandag vir ons sê, as 'n medegelowige deur 'n baie moeilike tyd gaan of 'n geestelike stryd ervaar, want dit is vir my half simbolies van hoe mens ook daar moet wees vir ander om te ondersteun, en dan help het nie, jy draai die rug en jy raak weg nie, want ek dink Jesus sou die teendeel gedoen het as dit Petrus was. So iets daarvan net, dink ek, staan vir my uit ook dat hoe ons as gemeenskap van gelowiges juist ook moet optree in tye wat mense swaar kry. En ek dink dis goed dat ons nou juist in hierdie gedeelte in lydenstyd hierdie teks lees, want lydenstyd is ook 'n tyd van refleksie, nie? Om te kan jouself te kan reflekteer en al die wonderlike goed wat hier geskryf staan en gebeur, dat die einde van die dag dit nie rondom ons gebeur nie, maar dat ons deel is van hierdie verhaal. En ons wissel, like het vir my, in hierdie verhaal, tussen kyker, net bloot iemand wat het saam beleef, en iemand wat saam met die hoofkarakters 'n aktiewe rol speel in ons eie verloning van die Here Jesus elke dag. Miskien 'n laaste gedagte van my kant af is, ons het nou oor Petrus gepraat, Jesus is in die sentrum ook dan van hierdie verhaal eintlik, en wat heeltyd sterk onderstreep word is die groot stuk onregverdigheid wat hier plaasvind teenoor hom, maar ook van sy vriende af en dan ook die skrifgeleerdes. Hierdie verhoor was die begin van 'n paar verhore wat nou sou volg totdat hy op die oomblik oorgelewer word om gekruisig te word, en die verhoor is kontroversieel. As mens nou die voorafgaande verse gaan lees, dan sien jy, dit vind in die nag plaas. Nou die Joodse wet het bepaal, jy moet in die dag verhoor hou, en jy kan nie iemand wat gearresteer is, onmiddellik in 'n verhoor invat nie, dan moet toch eers 'n proses wees. So dit alleen is al klaar 'n probleem, en dan was al absoluut 'n gebrek aan getuienis. Jy kan nie net een persoon hê nie, dan moet meer as een wees, en hulle getuienis moet ooreenstem, en die voorafgaande deel sê vir ons, hulle het uit verskillende monde uitgepraat, en dan die klag wat hulle voor hom lê, die feit dat hy godslasterlik opgetree het, om homself die seun van God te noem, is ook nie bewys regtig nie, en dit het dan maar te doen met die getuies ook.
So, ek dink wat alles op die ouend net vir ons wil sê, die Joodse geleerdes, maar ook Petrus se reaksie en die disippels, hierdie verhaal is nou besig om na 'n hoogtepunt toe te lei. Dit tel spoed op en Jesus word hier in die sentrum geplaas, die stuk onregverdigheid word ontbloot, die hartseer van vriende wat hom versaak, maar dit moes so gebeur. Hy moes alleen hierdie pad loop. Hy word gestroop van Judas, sy vriend, die twee boesemvriende, Jakobus en Johannes, Petrus, die man op wie hy die kerk verweer gedroom het, hy die kerk op gaan bou, die fondasie. Almal op die ouend raak weg, want hy moes alleen hierdie leidingspad stap, om op die ouend te sterf vir ons sondes. En ek dink dit is wat vir my op die ouend uitstaan, ook van hierdie amper hartseer, tragiese figuur, wat in die steek gelaat word. Maar volgende week gaan ons 'n bietjie verder daaroor gesels. Niels, hê vir ons afsluit asseblief. Kom ons bid saam. Here Jesus, dankie dat ons in hierdie lydingstyd weer net opnuut bewus kan word, dat daar ook 'n stukkie Petrus in ons elkeen is. Dat ons ook, wanneer die druk te groot raak, baie keer ook vir u misken of ons rug op u draai. En toch aan die ander kant sien ons ook die voorbeeld wat u hier stel, hoe u steeds vir Petrus ook in liefde aanvaar en omarm. En daarom dankie ook dat ons veral in lydingstyd weer bewus kan word dat u ook die God van tweede kanse is. Dat wanneer ons self ondersoek doen en ons daardie foute en tekorte in ons eie lewe ontdek, ons ook weet ons te doen het met 'n genadige God en dat ons dit ook voor u voete kan kom lê. Help ons om in hierdie lydingstyd weer net bewus te word daarvan dat u ons skuldig gelei het vir elkeen van ons en so ook vir ons die deur oopgemaak het na versoening met u Vader, met genade en ook met 'n nuwe lewe. Dankie, Here.